Wees sterk en vol moed. 'n Gedig geskryf deur Pastor Tyron Pieters. Wees maar sterk in jou stryd, al is jou deurbraak ver en jy moet kruip. Lees jou Bybelvers, al is hulle besig om jou af te pers en jy voel klein, God sal al jou stryde laat verdwyn. Terwyl hulle soek na wyn, wees jy maar sterk in jou pyn. Al is ons beperk, by God is ons onbeperk, ons was afgebreek, God sal ons weer renovate en verf, want ons is God se erf. Dis nie altyd maklik nie, maar die moeite werd. God maak ons die kop en nie die stert. Hulle het niks vir jou nie, maar God het vir jou iets in die koevert. Al is dit 'n stukkie brood en polony, ons is nooit lonely. Ons is swak, maar God is sterk. Ons is mak, maar ons is God se kerk. Van die vloer tot teen die dak, toe hulle die siek man neersak. Genesing is deel van God se plan. Ek wil Psalm sing en hande klap, want die Here breek die bande. God se liefde beskerm ons se skande. God sal ons se lewe omkrap en ons red uit ons stamme. Soos hulle sê, ons is die Here se manne. God se planne, die hou ons staande vir dae, weke en maande. Ons krag lê in God se hande. Hy doop met die Heilige Gees en vuur soos vlamme. Met my God spring ek oor die muur met my vyande tesame. Jesus. God is ook in ons harte se kamers. So ons kan saam met God daar ook vergader en God weet watter gedagtes hy aangaande ons koester. Nie gedagtes van onheil nie, maar 'n hoopvolle toekoms. God sal ons altyd gee wat ons toekom. Wees maar sterk in jou stryd. Lees jou Bybelvers en maak jou sterk. Jy is God se kop, voor in die koor en deel van sy kerk.